Vriende, goeiemôre. Baie welkom vanoggend hier. Dit is goed om elkeen van u te sien hier so aan die einde van die eerste kwartaal. Kan jy glo, die eerste kwartaal is aan die einde. Komende Vrydag, DV sluit die skole. So baie sterkte en seën vir die vakansietyd. Mag julle 'n wonderlike tyd ook hê. Ek dink is Kunstefees ook, né? So iets gehoor. So almal is reg vir die fees. Maar ons het ook in die vakansietyd gaan ons eredienste aan soos normaal, met ons groot avondmaal donderdag, ek is nou bietjies te vroeg, die 2 April, donderdag aand 6:30 gaan ons avondmaal hou. Dis ons gebruik hier, ons het nie op die Vrydagoggend erediensie, maar die donderdag aand, wat ons saam nagmaal hou, en ons begin dit soos normaal altyd in die erediens, in die kerk, en dan gaan ons uitbeweeg na die saal toe. Maar maak maar so 'n aantekeningkie, bring jou vriende en familie saam, as jy kuiermense het, kom geniet dit hier saam met ons dan op donderdag aand, die 2 April. Susan het nie weggeloop of iets, Susan is 'n bietjie met verlof, haar kinders van Nederland kuier hierso, hulle was 15 jaar terug laas in Suid-Afrika, so toe sê ek vir haar, vat 'n bietjie af en geniet jou kinders, so vandag sal ek maar weer die orgel speel vir julle, so. Ja, ons doen die opnames voor die tyd, Susan het dit gedoen, so ons gaan lekker saam sing daarmee. Vriende, ons is by ons verjaarsdag. So, ekskuus, laat ek net gou dit nog laaste sê, hierdie laaste week in die kwartaal loop die dinge mos nou so 'n bietjie af. Die kerkkantoor sluit wel 'n Vrydag, maar as daar 'n krisis of iets is, ons is beskikbaar op ons fone en selfone, so jy kan gerus maar net kontak as daar 'n krisis is met siekte of so. Vriende, as ons stil word en kans gee om stil te raak, wil ek jou uitnooi vanoggend om net rustig te raak, daar waar jy sit, om te weet dat die Here met elkeen van ons vanoggend 'n afspraak het. So kom ons raak stil voor hom en ons dra hierdie diens aan die Here op. Hemelse Vader, as ons stil raak in hierdie oggend, dan is ons diep bewus van ons eie sterflikheid, ons eie gebrokenheid. Here, as U vir ons sê dat U krag kom juis tot volle werking wanneer ons swak is, dan wil ons vanmôre bely dat ons swak is, Here. Ons kan nie een tree voor die ander gee, as dit nie U wil is nie. Here, ons kan niks doen op hierdie aarde as dit nie U wil is nie. En as ons kyk rondom ons, hoe die mekaar die wêreld is, dan roep U ons opnuut op vanmôre tot gebed. Dan vra U opnuut deur die Gees dat ons sal intree vir die chaos wat in die wêreld heers. Dat ons sal bid vir hulle wat leiers is. Hulle wat besluite neem en wat dit 'n effek het op almal. Hulle wat in die wêreld beweeg en sekere dinge aan hulle toeëien. Here, ons is op pad na Paasfees. En op Paasfees kom wys U vir ons hoe lyk U dienskneg? Here, mag ons nooit vergeet wat het die Here Jesus vir ons kom doen aan die kruis op Golgotha, maar ook in die graf, dat die klip weggerol is en dat hy lewe. Here, wees by ons teenwoordig in hierdie oggend, in hierdie erediens. Amen.
Ek wil die Here prys. Kom ons probeer weer. Ek wil die Here prys. Ek wil die Here prys. Liewe gemeente, wees gegroet vanoggend met die wonderlike woorde genade en vrede vir julle. Mag julle vandag daardie vrede saam met ons beleef en ervaar. Amen. Vriende, kom ons maak ons Bybels oop by 1 Johannes 1, nie 1 Johannes, Johannes 1. Ons gaan daar saam lees en voordat ons gaan saam lees, wil ek net nooi dat ons saam bid. Hemelse Vader, baie dankie vir die voorreg om 'n Bybel te kan oopmaak. Here, dankie dat ons in hierdie môre die voorreg het om dit saam met mekaar te kan doen. Dat ons as gelowiges in hierdie gebou kon by mekaar kom sonder vrees of angs of bewing. Here, dankie dat U Gees opnuut nou tot ons wil spreek, Here. Ons harte is oop, ons is ontvanklik. Spreek tot ons, Here, praat met ons in hierdie môre. Dankie dat ons vanoggend hier by mekaar kan wees, mekaar aan die hand kan vat en mekaar opnuut kan kom herinner. Hoekom is ons hier? Hoekom is ons deel van 'n geloofsgemeenskap? Mag ons opnuut vanmôre gevoed word deur die woord wat lewendig en kragtig is. Mag dit ons rig, Here. En mag ons opnuut met nuwe oë, met nuwe brille na die toekoms kyk. Seën ons in hierdie oggend. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Kom ons gaan na hoofstuk 1 toe, vers 43. Het sy 'n plek gekry? Sy is so bang, sy is nou bang. Doe maar wat. Ons almal was klein geweest. Kom ons lees daar vanaf vers 43, hoofstuk 1. Nou, voordat ons saam lees, vriende, wil ek net gou so vinnig, kom ons sê, 'n herinnering roep. Die afgelope tyd staan ons nou stil by Johannes en as julle nou mooi agter gekom het ek nou van Johannes 4 af teruggelees na Johannes 1 toe. So ons het hoofstuk 4 begin oor die Samaritaanse vrou. En toe het ons laasweek by hoofstuk 3 stil gestaan rondom Nikodemus se gesprek met Jesus. En nou kom ons vanoggend by hoofstuk 1 vers 43, Filippus en Nathanael, die gesprek wat tussen hulle plaasvind. Kom ons lees daar vanaf vers 43 van hoofstuk 1. Die volgende dag het Jesus besluit om na Galilea toe gegaan. Hy kry toe vir Filippus en sê vir hom, volg my. Hy praat nie met Filippus en sê, wie's jy? Hy sê net, volg my. Filippus was van Bethsaida afkomstig, van dieselfde dorp as Andreas en Petrus. Filippus kry toe vir Nathanael en sê vir hom, kom, ons het hom gekry, van wie Moses in die wet geskrywe het, en wie die profete ook geskrywe het. Dit is Jesus van Nasaret, die seun van Josef. Maar Nathanael sê vir hom, kan daar dan uit Nasaret iets goeds kom? Kom kyk, het Filippus hom geantwoord. Toe Jesus van Nathanael na hom toe sien aankom, sê hy vir hom, hier is 'n ware Israeliet, 'n man in wie daar geen bedrog is nie. Nathanael vra hom toe, waarvandaan ken jy my? Voordat Filippus jou geroep het, antwoord Jesus hom, toe jy nog onder die vyeboom was, het ek jou al gesien. Toe roep Nathanael uit, Rabbi, u is die seun van die God, u is die koning van Israel. Daarop sê Jesus vir hom, glo jy omdat ek vir jou gesê het, dat ek jou onder die vyeboom gesien het? Jy sal nog groter dinge as dit sien. Verder sê Jesus vir hom, dit verseker ek julle, julle sal die hemel oop sien, en julle sal die engele van God sien op en af klim, na die seun van die mens toe. Net tot sover, vriende, ons gaan 'n bietjie hierby stil staan. Vriende, ons lees in Johannes
Die wonderlike verhaal van die gesprek tussen Filippus en Nathanael. En Nathanael wat eers so half huiwerig en kan ons maar sê met 'n bietjie ongeloof sê maar kan daar iets goeds uit Nasaret uitkom. En toe Nathanael vir Jesus sien en met hom praat, toe kom hy tot inkeer en besef hy maar dit is die Messias. In die tyd wat ek en jy onsself bevind, vriende, in die jaar 2026, met al die uitdagings dat ek dit so mooi kan stel, daar buite in die wêreld, vul dit tog 'n mens se hart met so 'n bietjie bekommernis. Ons kan maar eerlik wees vanmôre vir mekaar, ons kan mekaar in die oë kyk en sê, as ons so rondom ons kyk, is ons maar bekommerd. En ons is nie so seer, dink ek, bekommerd oor wat in Suid-Afrika aan die gebeur is nie. Ons is meer bekommerd wat in die wêreld aan die gebeur is. Regtig. Die wêreld is nie op 'n goeie plek nie. En jy moet nie eers begin hierdie nuuskanale kykie, dan raak dit vir jou soos 'n seepie. Jy kan nie daar wegkom nie, want jy wil net luister na die volgende inligting wat deurkom. En dan praat ek nie eers van hierdie hele ding rondom vals nuus wat hier rond te doen nie. So, vanmôre wil ek graag vir 'n oomblik of so stil staan by hierdie tema, wat Filippus vir Nathanael gesê het, kom kyk, kom ons het hom gesien, ons het met hom gepraat, die Messias is hier. En as jy vanoggend nou daardie uitnodiging kry, kom kyk, wat gaan dit in jou losmaak? En ek glo met my hele hart, ons almal is maar so bietjie altyd nuuskierig. Wie's nie nuuskierig nie? Ons is nuuskierig, ons wil graag iets weet, dis hoekom ons lees, dis hoekom ons TV kyk, dis hoekom ons met mense praat, want daar is 'n mate van nuuskierigheid in ons. Dit prikkel ons, want ons wil meer weet, en ons wil meer uitvind oor goed. En dis nie op sigself verkeerd nie. Maar, as ons na die wêreld kyk, dan is ons eintlik maar soos daardie brug. Nou daardie brug is in Honduras. Ek het hierdie goed nou by die Moderamen gehoor, so ek leen so 'n bietjie by van hulle hulpmiddels die week. Dis die Culateca brug in Honduras. Hulle het hom gebou om orkane te weerstaan. Verseker is hy goed gebou, nê. Maar met die orkaan Mitch in 1998 het die rivier 'n ander pad begin loop. So hulle noem hierdie brug the bridge to nowhere. Daar's 'n brug. Hy is nie verspoel nie, maar die rivier loop nie meer onder hom deur nie. Vriende, dit laat my die vraag ontstaan, is ek en jy nog brûe in hierdie wêreld? Is ek en jy nog relevant? Of is jy dalk 'n brug to nowhere? Want dit is wat hier aangaan. As gelowiges het ek en jy die roeping en die opdrag om brugbouers te wees in gemeenskappe. Om mense by mekaar te kry, mense aan mekaar te verbind, vir mense te deel wat in ons leef. Hoekom glo ons? Hoekom kom sit ons Sondag in 'n kerkgebou? En daarom wil ek vra, hoe lyk die water wat onderdeur jou loop? Of het die rivier al geskuif? En jy is 'n bridge, 'n brug na nêrens. Dit gebeur slegs as ek en jy nie meer besef waaroor hierdie lewe gaan nie. Wat is besig om rondom ons te gebeur? En as Filippus vir Nathanael, wat so bietjie skepties is oor die hele situasie, sê, kom kyk. Dan wil hy eintlik vir hom aan die hand vat en sê, kom en ervaar
wat dit beteken om Jesus Christus te ken. Vriende, ek is 'n leraar. Ek het daar op Stellenbosch heerlik gaan swat vir hoeveel jaar, my gewis van die teologie en al die dinge. Maar ek kan nie alleen die koninkryk van God bou nie. Ja, ek kan vir julle leiding gee en ek berei preke voor en ek is pastoraal opgelei om julle te versorg as daar probleme en uitdagings in julle lewe is. Maar jy as gelowige het ook 'n opdrag, ook 'n roeping om 'n brug te wees. Hoe gaan ek en jy hierdie veranderende omstandighede waarin ons osself bevind hanteer? Deur eerstens dit te begin doen. Vriende, daar's niks so erg as mense mekaar begin opwerk met allerlei storieetjies. Het jy nou daar gesien? Het jy daar gehoor? Het jy dit wat gaan hier gebeur? Bly kalm. Raak rustig. Ek het 'n ander besefding in die gemeente en dit is haal net asem. Ons werk onsself op, want ons sien goed en ons sien hier en ons sien daar. As ons die Here Jesus ken en ons weet wie God is, dan raak ons eerstens kalm. Nou hoe raak 'n mens kalm? Jy maak jou oë toe en jy bid. Vriende, ek dink nog nooit as ooit in die verlede en in die geskiedenis word Christene so opgeroep om stil te raak en te bid. Vriende, gebed is nie maar net iets wat ons net doen om ons tyd om te kry nie. Nee, die Here sê vir ons in Matteus, gaan na jou binnekamer toe en maak die deur toe en word stil en bid. Wanneer jy angstig voel, wanneer jy voel maar goed beweeg nou nie lekker in 'n rigting nie, gaan maak jou oë toe en bid. En dis nie gebed is 'n stuurwiel of 'n noodwiel wat ons net nou vinnig wil gebruik nie. Nee, gebed is 'n leefwyse. Dallas Willard sê dit so mooi. Ek wil dit vir julle lees. Gebed is om met God te praat oor wat ons saam doen. Gebed is om met God te praat oor wat ons saam doen. Vriende, as onsekerheid die norm word, dan moet ons mos aanpas. Dan kan ons mos nie wag tot alles weer seker is nie. In die tyd wat ons osself bevind, beteken dit dat ons anders moet begin dink oor waar ons is en wat ons doen. Jesus Christus het aan die kruis kom sterf op Goeie Vrydag en vir ons die pad oopgemaak, direk oopgemaak na God toe. Maar hy het verder gegaan. Hy het die klip laat wegrol en die dood oorwin, sodat ek en jy met 'n lewende hoop kan leef. Want dit is die volgende ding wat gebeur. As ons kom kyk wat is besig om te gebeur, dan vra dit van ons om met nuwe oë na die wêreld te kyk. Maar die oë vanaf die kruis en die leë graf. Want dis waar ons lewende hoop is. Dis nie, met respek gesê vriende, en ek sê dit nou vanoggend hier voor julle, dis nie wat die politieke leiers in ons land of in die wêreld gaan doen nie. Ja, hulle is besig met 'n skaakspel en probeer mekaar uitoorlê. Ons dreig jou met dit en dan beloof ons dit vir jou. Dis nie waaroor dit gaan nie. Dit gaan primêr daaroor
dat ek en jy moet kyk met die oë van Jesus na hierdie wêreld. Filippus kom dan by Nathanael en hy dat Nathanael heeltemal tot ander insigte kom, omdat hy sien wie is Jesus. Wat gebeur as Jesus in jou lewe is? Hoe verander jou lewe? En dit is wat ons moet doen in hierdie tyd wat ons leef. In onsekerheid. Dit gaan nie verbeter raak nie. Maar ek en jy het 'n lewende hoop waarin ons kan vashou. En sy naam is Jesus Christus. Ek wil afsluit met daardie aanhaling en ek wil dit sommer met julle deel. Kusnik het dit geskryf. Hy het gesê, hoop is die vermoë om die musiek van die toekoms te hoor. Geloof is die moed om daarop te dans in die Here. Liefde gee jou 'n gemeenskap om dit saam mee te doen. Dit is wat die Here Jesus van ons verwag in hierdie tyd waarin ons onsself bevind. Vriende, kom ons gaan leef met die lewende hoop van Jesus Christus. As Petrus in 1 Petrus 1 vers 13 sê, wees altyd gereed om vir ander te vertel van die hoop wat in julle leef, dan vra dit van my en jou om gereed te wees om te vertel, hoekom het ons hoop? Hoekom weet ons en glo ons dat môre 'n beter dag sal wees as nou? Omdat ons in Jesus vashou. Dis 'n eenvoudige beginsel. Vriende, as gelowiges kan en mag ons nie hoop verloor oor die toekoms, vir die toekoms nie. Kom ons luister na die musiek wat al reeds speel en kom ons dans op daardie musiek se maat nou. Kom kyk, wat is God besig om in mense se lewens te doen. Ons hoef nie nuwe goed te gaan uitdink nie. Ons kan net daarbey aansluit en saam loop en saam werk. Amen. Kom ons gee tyd vir stil gebed, te hoor wat ons nou by die Here gehoor het. Hemelse Vader, dankie dat U vir ons uitnooi om te kom kyk. Om te kom besef, hoe lyk hierdie lewende hoop? Ja, Here, soms verstaan ons nie alles nie. Maar ons wil vra, Here, dat U vir ons sal help, dat U vir ons sal kalm maak, en dat ons in gebed tot U sal nader, en sal intree, vir al die probleme in die wêreld. Maar Here, U roep ons ook om regtig brugbouers te wees, 'n verskil te maak in ander se lewens. Help ons daarmee. Dit bid ons in Jesus naam. Amen. Vriende, voordat ons afsluit met hierdie ou halleluja, maar dis ook 'n vonklied, wat 'n vriend het ons in Jesus, nooi ek jou vir lekker koffie en tee na die tyd daar onder die bome, en daar is 'n bietjie sap vir die wat warm kry. Die kinders gaan na die kategese lokale toe, waar ons 'n kategese het. Ja, so kom ons geniet die oggend saam en kuier so 'n bietjie daar lekker saam. Kom ons staan, dan sluit ons af met hierdie lied.
Geliefdes, ontvang die seën van die Here en gaan in die huis in sy vrede en gaan leef in sy hoop. Die genade van God, die liefde van Jesus Christus, die gemeenskap en vriendskap van die Heilige Gees sal by julle wees, julle versterk, julle seën en julle gebede verhoor. Amen.